Right, so Lamb Champs is hier in die Boland en ons is 'n bietjie besig om te gesels met die boere, te verstaan waar lê die waarde van Lamb Champs op die einde van die dag vir die boere en dan ook vir die verbruiker. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Die skape is gespit, die mense is gevoer en jy lyk sommer ook gelukkig. Ek sien sommer die lippies. Die skaapvet is op die lippe. Hoe gaan dit met jou? Ja, goed, dankie, en self? Nee, kyk, ons kan nie kla nie. So, ek het jou nou leer ontmoet daar by die Ile de France, daar in Bloemfontein en deur die jaar, maar vertel my 'n bietjie van jou boerdery en wat julle alles doen. Ag, ons is hierso in Darling, hierso net buite Darling en Malmesbury. Ons het hierso saaigrond, so ons het Dormer, Suffolk, Hampshire, Ile de France, die vier vleisrasse. En ja, ons hou hulle nie apart van mekaar nie, ons hou hulle almal in dieselfde groepe, so is nogal interessant, ek kan julle dit vertel. Maar ja, ons doen redelik kommersieel ook. Ons lewer aan Delico en daai Spar en so aan. So ja, ons is maar op die kommersiële kant ook en dan die stoet op die een been. So ons geniet dit. Kom ek sê, dis 'n passie, dis 'n groot passie vir ons. Verduidelik vir my 'n bietjie, wat se skape het jy hiernatoe gebring en hoekom het jy hulle spesifiek gekies vir Lamb Champs? Ek het gebring die Suffolk en die Hampshire en die Dormer. Die Ile de France is bietjie aan die min kant, so ek kan nie slag aan hulle op die oomblik nie. So ja, ek het daai drie rasse gebring. Ons het hulle drie van elke ras geslag. En ons het toe 'n bietjie gaan kyk na, ons het hulle 'n bietjie gehang en gekyk. Ek weet nie laat jy regtig kan sien wat seën gaan lekker proe nie. Maar ons het maar 'n try gevat en ja, toe kies ons ons lammers en ons het hulle maar gebring. En ek is bly ons het gekom. Ek moet sê dit is baie mense. Ek dink hier is baie meer mense as wat hulle verwag het. So dis regtig interessant geweest. Kom ons praat 'n bietjie oor Lamb Champs en so. Hierdie is nou jou eerste Lamb Champs, as ek dit reg het. Wat het jou laat besluit om in te skryf en wat was jou ervaring sover gewees vir wat dit vir jou beteken om hier te wees as boer? Nee, ek moet vir jou sê dis 'n voorreg om hier te wees. Laat hulle die boere so betrek en die boere uitlig. Ons almal weet dit gaan ons nou maar oral swaar. Ek meen, ek is in die retail kant ook en die retail kant gaan ons maar net so swaar. Die ekonomie druk maar en aan die vee kant by die boere druk dit ook maar. So wat vir my interessant is, is lekker, ek sien nou baie kliënte van die Spar se kant af hierso en ek sien baie boere hierso. Wat vir my baie interessant is, so hulle het letterlik die boer en die eindverbruiker bymekaar gebring en die eindverbruiker laat kom proe. Hoekom kos lam so duur of hoekom, want almal die persepsie hy is duur. So nou het hulle kom proe wat kwaliteit vleis is en hoekom betaal jy vir kwaliteit vleis? So ja, die spit het oopgemaak en ja, daar was nie seconds nie. Hy was klaar met al die eerste ronde. Maar dit is op die einde van die dag wat dit eintlik doen is daai brug gebou van daai brug van verstaan. Die verbruiker verstaan nou op die einde van die dag waar die boer gaan en hoekom hy betaal wat hy doen en hoekom hy die kwaliteit kry wat hy ook doen, want skaap is 'n liefdebedryf. Jy moet lief wees vir wat jy doen. Ja, nee, dit soos ek sê weer wat ek vroeër gesê het, ons doen dit uit en uit vir die liefde en die passie daarvoor. En is lekker om te kan sien die eindverbruiker geniet daai passie en daai liefde wat jy insit vir dit. En soos ek sê, die opkom hierso is enorme gewees. Ek dink die kaartjies was al eergister uitverkoop en ek weet van hoeveel mense wat nog kaartjies gesoek het en dis lekker om dit te sien en laat hulle die boer uitlig. Hoorie, dankie vir jou tyd. Ek gaan jou nie verder besig hou nie. Ek weet jy wil nou weer terug gaan na 'n bietjie net verder gaan gesels met die verbruikers, laat hulle verstaan. Dankie vir jou tyd. Alles wat mooi is en hou die blinkkant bo. Baie dankie. Right, so, op die einde van die dag gaan dit weer eens oor daai konsep van verstaan en liefde. 'n Skaapbedryf is 'n liefdevolle bedryf, maar min mense verstaan eintlik hoe baie liefde dit vat en geduld om op die einde van die dag daai vleis op jou bord te kry. So, as jy wil meer uitvind van Lamb Champs, hier is nou die laaste regional een, maar Nampo Alpha is op pad. En dan raak die dinge nou interessant. Dan is dit nou die nasionale kampioenskap. So, kom daar uit, kom praat met die boere, kom verstaan hulle en maak seker dat jy weet wat op jou bord lê. Dis vir ons spys, hoor en uit.